Dis tyd vir Kwelle en Klets met Braai Adventures. Also dames en here en welkom by die eerste episode van Kole en Klets met Braai Adventures. Nou dames en here, voor ek almal hier om hierdie ronde tafel voorstel, wil ek vir julle sê wat die idee is met hierdie video. So ons gaan probeer op elke keer wanneer ons op 'n Braai Adventure te gaan om so 10-15 minute af te knip en net te gesels en dit vir julle elke tweede Saterdag gee net voor die Sondagete uitkom sodat julle nog iets het om te kyk. Ons geniet dit om nonsens te gesels. So ek dink dit is 'n great geleentheid. So sonder enige verdere toewagting, kom ek stel my mede gashere voor. Jonas. Dit is Jonas, die braaimeester. Karen, sy is die braaibroodjiemeester, die kenner van plekke, en ek is die aanbieder, Lester van der Merwe. En vandag het ons 'n paar dinge wat ons wil bespreek. Eerstens, dames, Skoonma. Skoonma. Dit is 'n Skoonma. Skoonma is die grootste mystery op die Braai Adventure kanaal. Ek voel ons het nou al redelike paar kere vir mense gesê wie is skoonma, maar dit is nog steeds onduidelik. Hoe voel julle oor die storie? Want is te mekaar? Ja nee, as ek so op die Facebook scroll en op ons post, dan sien ek altyd wie is skoonma en dan het ek daar gekom het, maar dan die mense verstaan nog nie heeltemal nie. Ja, Kom ek probeer dit verduidelik. Gooi dit, Karen. Okay. So Lester en Charlize, kameravrou 1 of kameravrou 2 of 3. Charlize of 3 of 4, net kameravrou, en Sean is broer en suster. Okay, ek is nog by. Ek is nog by. Hulle is broer en suster. Nou, skoonma is hulle ma. Okay, nou Lester is met Charlize en ek is met Sean. So ons is ingebring in die familie en so sy is ons skoonma. Inbreds. Nee, ons is inbreds, nee. Ja. Daar kom dit nou, die geheime. Vir my en vir Lester is sy skoonma. Ja, ek dink waar die confusion inkom, Karen, dankie dat jy vir ons laat weet het, want ek dink dit is die maklikste way wat jy dit nou kan verstaan. Weet jy waar kom die confusion? Is want Sean noem vir skoonma skoonma. Ja. Ja, maar dis net laat die mense kan weet, want almal noem dit nou skoonma en kameravrou. Al sê ek Charlize op die post, hulle is nog altyd kamera, Kameravrou. so hulle ken haar as kamera. Yes, so dit is hoekom Ah. ek ook maar noem, okay, skoonma. Ja, ek dink skoonma se stage name is skoonma. En dis wat ons haar almal gaan noem. Maar Charlize sal haar skoonma noem, en Sean sal haar skoonma Skoonma noem. noem. Sy is die stage name. Maar teregte is sy eintlik net ek en Karen se skoonma. Skoonma. So dit is nou die mystery van skoonma gewees. En skoonma kry jy eers wanneer jy getroud is. Ag, Oh, is nog baie official nie. Honorary skoonma is hoe ver vir ons. Hæ? Nee, wat? Ja, so dit was iets wat ek wil bespreek het, en nog 'n ding wat ek dink interessant is, is met ons Stellenbosch video het ek en Shona so vinnige podcastjie ingesluit omdat ons daai dag nog nie kon gebraai het nie. En ons het onsself voorgestel en so, en hierdie Kole en Klets episodes gaan ons nog met 'n kameravrou ook gesels en so, sy staan nou agter die kamera. Ons het nou nie vandag 'n tripod saamgevat nie. So ek dink dit is 'n guldige geleentheid, Karen, dat jy jouself ook voorstel aan die kykers. Laat vir ons weet wie jy is, wat jy drink op die naweke, waar jy bly, jou huisadres, jou ID-nommer, jou bankbesonderhede, sê vir die kykers. Voel soos 'n AI meeting. Hallo, ek is Karen en hierdie is my ID-nommer. So laat vir hulle weet wat doen jy vir 'n lewe, al sulke dinge. Okay. Ek het by Volkswagen gewerk in Vredenburg vir die afgelope 4 jaar. So toe maak nog 'n dealership oop vir Rola, Rola BYD Vredenburg, en toe word ek geskuif daartoe. So ek was ontvangs by Volkswagen vir 4 jaar. Nou word ek geskuif na BYD toe. Ek is nou vehicle administrator, stock controller en PA vir my dealer principal. Wonderlik. Ja, Ek geniet jou werk. Is baie werk. Baie werk. Dit hou my besig, dit hou my mind jong. Baie werk, Ja, 100%. Maar dit is baie lekker. Ja man. Ek is heeltyd besig. Dis die beste ding, 'n mens, as 'n mens by jou werk net sit en idle, dan begin 'n mens gou verveeld raak. Op die ou end voel dit asof dit dieselfde roetine dagliks is. Dit is 'n ding wat ek En dit raak mense raak moeg vir dit. 100%. Dis 'n ding wat ek en Charlize baie gesels met en dis iets wat ons ook kan bespreek, is wanneer 'n mens 'n normale 9 to 5 het of ewen as jy nou 'n besigheid run, mens word so vas in 'n roetine gevang. Jy doen jou werk die oggend, jy gaan huis toe, jy shower, jy eet, jy kyk TV, jy slaap en rinse and repeat. So iets wat ons onlangs begin bespreek het, is soos in die middel van 'n week, kom ons doen iets wat ons nooit gewoonlik doen nie. Ry uit na die see toe of gaan na 'n markie toe op 'n Woensdag na werk. Just do something different. Change die routine op. As jy dit gedoen het, dan voel jy volgende dag soos 'n Saterdag. Dis die probleem. Dit is dan se mens Ek lui om in te gaan weekend werk. mode. Ja, maar sorry, ek het nou vinnig topic gechange daarso. Dit is wie Karen is en ons is baie lief vir Karen en sy is professioneel en wat sy vir ons doen by die Braai Adventure span, bo en behalwe die lekkerste braaibroodjies maak, bo en behalwe dat sy vir ons die feite deel wat ek weet nie hoe dit in daai koppie van haar sit nie, want sy het 'n koppie so klein so 'n party frikadel. Maar alles bly daar binne. Bo en behalwe dit is sy ook ons ontvangsdame vir Braai Adventure. Sy kontak altyd die plekke waartoe ons kom Met my eerste. professionele voice. Baie, dan kom haar telefoonstemmetjie. Gee vir ons die telefoonstemmetjie. Op die spot. Gee vir ons. Sê vir ons. Okay, hoe, vir wat nou? Gee vir ons 'n pitch vir, sê maar jy bel vir iemand vir Braai Adventures. Ek is Vuur en Vlam Padstal. Vuur en Vlam Padstal was nou net 'n voorbeeld wat ek kon kan gedink het op daai oomblik. Hulle was nog net lieflik met ons. Ons het by hulle gebraai in St Helena Bay. Hierdie is nie hoe die telefoongesprek met hulle gegaan het nie. Inteendeel, hulle het ons baie baie hartlik verwelkom, my maat. Jy bel nou om te hoor wie kan braai by my. Hallo. Okay, wag, jy sit nog op die spot nou. Gooi dit net. Hallo. Ah, hoe gaan dit? Alright. Met wie praat ek nou? Lester, Vuur en Vlam. Hi Lester, my naam is Karen. Ek skakel van Braai Adventures af. Wie's dit? Ons is 'n YouTube channel wat nou meer as 'n jaar nou op YouTube is en ons doen baie goed. Jy kan gerus na ons page gaan kyk. Ons besoek klein dorpies en ons eindig die dag met 'n braai in die dorp. Wonderlik. Ons wil graag weet of julle dalk vir ons spasie het, net vir ons vyf mense. Dis so van 1 uur af tot en met 3 uur. Ons maak skoon, ons bring alles, ons wil net die area gebruik. Baie dankie. Ek stel die belange. Daar het julle nou Karen se telefoon stemmetjie gehoor. Oh, hier gaan die tafel op nou. Jy moet die ene by die werk hoor. Nee, ek het al. Les. Ek het al al daai stemmetjies gehoor. Weet jy wat snaaks is, nee, jy raak so kwaad vir daai foon as hy lui, nê. En jy, soos daar's vlamme wat uit die ore uitkom as jy antwoord, as jy die mooiste persoon ooit. Ja, vriendelikheid van self, professionalism is wat jy dit noem. Dis my beste. So ja, dit is wat Karen vir ons almal doen en vir ons. Weet jy wat snaaks is ook, baie kere is ons baie skaam om by 'n plek iets te vra, né? Ek en Sean veral nou, ons weet ons moet nou binne gaan video skiet en gaan gesels en al sulke goeders en sal ek nou daar uit die bakkie klim en sê, "Karen, hoor gou vinnig daar of hulle, wat is dit ding, as hulle roosterkoeke het. Hoor gou vinnig of hulle roosterkoek het." Ag, gooi Karen altyd vir my die oë. As sy nou al weer moet gaan vra, sê, "Het julle nie 'n stem nie?" Ons het al so baie kere toe ons in wat is die plek? Lamberts Bay. Lamberts Bay was, nê. Ons kom by hierdie braai area aan en ons is almal te skaam om te vra kan ons hier braai, want ons kom maar aan, ons weet die braai area is binne en daar's 'n klomp mense buite. Ek sit daar, Sean sit daar, ons kyk Almal so op mekaar. stoepstil. Niemand wil gaan vra kan ons maar hier kom braai of kan ons 'n ander braaiplek kry en toe sê ek, "Karen, gaan hoor gou daar." Karen wil ook op 'n stadium met nie doen en toe sit ons net daar. En seker na so 10 minute so sit, toe sê Karen, "Nee man, ons moet begin met die dag," en toe gaan sy uit en toe gaan vra sy. So Karen, van ons kant af, ons sê altyd bitter bitter dankie vir al die diens wat jy vir ons lewer, the behind the scenes. Want in ons Braai Adventure spannetjie is hier voor die kamera is ek en Sean, maar behind the scenes is 'n kameravrou en is Karen wat die dinge laat gebeur. So ewiglik dankbaar daarvoor. En terwyl ons op die topic is van Braai Adventures, die channel is nou omtrent 'n jaar en 'n half oud nou. Fantasties. What a journey it's been. Maar daar's definitief nog groeipotensiaal en planne wat ons nog wil doen. Off the dome. Gooi vir my 'n paar planne en idees wat julle het. Hy wil definitief na die sneeu toe gaan. Ja. Butterfly World wil ek gaan. Bietjie van daai plekke gaan uitcheck. Ja, bietjie die Parel gaan uitcheck. Wat 'n ander plek, Bird World, Ja. om rond 'n bietjie gaan. Ja, ek stem saam. Al daai plekke is lekker om te gaan en ons wil baie graag begin oorslaap by plekke ook, soos lekker slaapplekke. En ek weet 'n groot topic al van dag 1 af was ons moet gaan kamp. Weet jy wat wil ek doen? Sê my. As ons by die sneeu, dan wil ek vir my so 'n put maak in die sneeu. Maar ek wil nou net daai wegkrap. Dan wil ek vuur maak net daar en ek wil Ja, dit sal lekker wees. Wat 'n nice video sal dit wees. Dan terwyl jy sneeubraai aan mekaar staan, dan sal ek daar staan en 'n sneeumannetjie aan mekaar flat. En ek wil nog bo op water braai. Dis nou obviously op 'n boot of iets. En ek wil nog op 'n berg braai. Op Ja. 'n berg. Dis Ons het moontlik. 'n ja, ons het 'n paar opportunities gehad, maar die wind was net nie ajoba nie. Ek weet nie of dinge soos, wat is dit, Paarl se dinge soos is kinda op 'n berg. Die Meelwater Botaniese Tuine. Dit was kind of, maar ook nie regtig nie. Ek wil so op 'n punt van 'n berg staan waar enige oomblik voel ek kan afvlieg. Ja, soos miskien opklim op iets en daar is so 'n plekjie waar jy kan braai. Yes. So byvoorbeeld, dames en here, as een van julle Tafelberg besit, laat ons weet. Ons wil baie graag op Tafelberg kom braai. Hè? Tafelberg is in julle agtertuin. Ja, exactly. So ek kyk elke dag daarna, gee net vir my die geleentheid om te kom braai daar, man. Dis die minste wat julle kan doen. Tafelberg se eienaar, laat my weet asseblief. City of Cape Town, laat my weet asseblief. Met Engels. Gordon Hill Lewis, can I braai on the mountain, please? Gordon, wat se planne en idees dink jy kan ons nog verder druk met Braai Adventures? Yes, sir. Ek Net level dit net op na die volgende ding toe. Ek probeer dink, maar ek kan nie dink nie. Ja, party van ons is nie so great on the spot mense nie. Nee. Maar ek weet ons het al baie gesprekke en goeders gehad. En een van die gesprekke wat ons ook party dae het, is dit sal great wees om op 'n punt te kom waar Braai Adventures 'n weeklikse program raak. Nie net Sondagete en nou hierdie nuwe podcast wat ons gaan doen nie, maar actually 'n ding wat ons elke naweek kan gaan skiet of op 'n naweek 'n paar plekke kan gaan skiet en hulle vooruit begin werk. Het elke naweek kan julle iets hê om te kyk, want vir my die satisfying deel van Braai Adventures om te kyk wat die kykers sê en te weet ons het, Comments. ja, om te weet ons het iets cool daar buite gesit, 'n videoetjie uitgesit en 'n stukkie geskiedenis gemaak en ons channel is nog klein, maar dames en here, ek beloof vir julle, hierdie channel gaan nog baie groot raak. En ek sal nie eers verbaas wees as hierdie channel oor 'n paar jaar maybe op die kassie sal wees nie. Who knows? Who knows where it's going to go? Lekker op kykNET. kykNET of Via of enige van daai plekke. Ek sien die toekoms vir ons en weet jy wat? Ek sal niks verander nie. As hulle vir ons sê om enigiets te verander, dit gaan presies dieselfde vibes bly. As dit ooit moet gebeur, ons sit dit daar buite, Dit bly dieselfde. Bly dieselfde, want ek dink wat ons gecreate het, is iets uniek, is iets anders, is iets warm, is iets vriendskaplik, is iets home. En ek dink dis wat ons capture op hierdie Braai Adventures en dit is wat ek die meeste geniet daarvan. Ja, as jy alles op skrip sit of iets van 'n blaadjie Dan begin het. aflees en dan raak dit nie meer lekker nie, want dan moet jy 'n ding doen volgens reëls en ons het nie 'n filter. Ons doen wat ons doen. On the moment. As jy dink is funny, soos Stellenbosch wat Shaun die leeu se bal wil getrek het en plankie opgegooi het. Ek dink nie ons kan Ek dit is op banger vir daai leeu as wat Ja, ek wou gedoen. soms nog geraak. So nee, ons het groot planne. Ek dink Braai Adventures het nog 'n lang pad om te loop en ons is nie van plan om binnekort te stop nie. Ek dink wat ons kan beter doen, is in die vervolg, as ons miskien 'n klein gapie vat, kan ons vir julle sê ons gaan 'n maand of so afvat of 'n week. Hierdie week kom dit nie uit nie. Dis my bad. Maar ek het geweet ons kan nie skiet nie. Ek het heeltyd gesê ek wil gou 'n klein videoetjie maak, maar ek was ook bang dit lyk so asof ons dit nie meer wil doen nie. Ja, ons wil dit anders doen. Braai Adventures is ons Daai maand of maand en 'n half wat ons hier geskiet het, dit het nogal weird gevoel. Baie. Want daar's 'n gewoonte Elke tweede naweek. Elke tweede naweek is ons either julle hier of ons is daar. Of ons travel na die plekke toe en die werk het 'n mens so opgehou, nê, dat eventually voel ons, okay, maar die Braai Adventures, ons is supposed om dit te doen vandag en nou kan ons nie. So daai om weer in dit in te kom was ook 'n groot ding. Soos toe ons die vorige ene gedoen het. Toe ons by die huis stop, dis soos daai Sondag was ons kapot. Jy het ons nêrens gekry nie. Ja. Ons kon nie eers function as mens nie. Ja, mens word vinnig on Gewoond. Filmfiks. Ja, as jy so kan sê. Filmfiks is 'n ding. 'n Mens word gewoond om voor 'n kamera te sit en praat en dan wanneer ons so baie op mekaar gedoen, dan sê ek ons kan sommer 3 of 4 doen, man. Maar jy verloor daai moment. Ja, exactly. Maar ek moet ook by sê, ons het een keer in ons lewe twee video's op 'n naweek geskiet en dit was 'n disaster. Ons het beklei mos daai Sondag was ons almal so nippie geweest. Almal was so moeg. Niemand het die energie gehad nie. Dis net ons nie lus was nie, maar jou liggaam was nie lus nie. En as jy daai video wil gaan uitcheck, dis dit was Kersfees. Ons video. Ons het so hard probeer om lus te wees en lus te lyk en dit was 'n lekker video, ons het lekker geëet. Kos was om lekker. Alles was lekker. Maar as ek jou sê, ek kyk so vir Sean en ek sien Sean se oë is swaar. En nou probeer ek die energie op te bring. Ek probeer nou exciting te wees, maar ek kan voel elke bietjie excitement wat ek uitsqueeze is te veel energie vir my om uit te squeeze. So dit was tough. So ek weet nie of ons binnekort twee video's direk na mekaar gaan skiet nie. Dit is baie tough. Dis baie baie tough. So ja, ek dink vir 'n eerste episode net so ligte ietsie. Hoeveel minute staan ons op kamera, vrou? 14.5. Perfek. So ons gaan hierdie enetjie begin afsluit, maar ek wil dit afsluit om vir julle te sê van ons almal se kant af vreeslik, vreeslik baie, baie dankie dat julle altyd ons video's kyk, dat julle ons ondersteun. Ons het 'n baie sterk gemeenskap wat elke video kyk. Yes, ek kan nie wag nie. Ek kan sien op YouTube dat is altyd dieselfde mense wat ons video's kyk en hoe amazing is dit nie dat ons mense het wat so lojaal is om altyd die video's te kyk nie. Love it. En dan tweedens wat ek wil sê is, hierdie is 'n nuwe konsep, net soos wat Sondag ete met Braai Adventures 'n nuwe konsep is. Ons het nou net kom sit en kom gesels. Ek wil graag hê julle moet vir ons laat weet waaraan stel julle belang. Wil julle hê ons moet praat oor rugby? Wil julle hê ons moet praat oor meer braai dinge, nuwe braai gadgets, nuwe braai dit, meer persoonlike lewe, meer praat oor Braai Adventures se volgende trippies? Laat vir ons weet wat julle wil hoor op hierdie Kole en Klets episodes. Ons kan nie wag om te hoor wat julle dink hiervan nie. Hierdie sal nou op Saterdag uitkom voor Sondag ete, so dit gaan nie inmeng met Braai Adventures nie. So laat ons weet. Laat ons weet wat julle in belang stel, waar ons kan gesels. As julle iets interessant sien en julle wil hê ons moet gesels daaroor, gooi dit op ons comments of gaan, nog beter, gaan na Facebook toe. Dis waar julle direkte kontak met Sean byvoorbeeld het. As 'n by wat daar jaag. Ons maak nou die video klaar. Dames en here, vreeslik, vreeslik dankie dat julle vandag vir ons gejoin het vir Kole en Klets. Dit was 'n eer. Baie dankie, Shonas, Karen. Dis altyd lekker om met julle te gesels. Hey maar. En nou gaan ons gaan braai. Julle sal hierdie braai video sien seker nog voor julle die Kole en Klets sien. So kom ons gaan braai en ons geniet hom. My My maat, maat. ons sien julle op die volgende een. Kole en klets. Asai.